'n gebed na trauma. Dit is belangrik dat ons reg sal bid vir iemand wat deur 'n traumatiese ervaring gegaan het. En hier is dit veral belangrik om te fokus op die spesifieke momente tydens die trauma en die spesifieke emosies wat daai persoon beleef het. Dit is in teenstelling met, soos iemand dit op 'n keer genoem het, 'n kombersgebed, waar jy maar net baie algemeen bid dat die Here hierdie persoon maar net sal vashou, sal deurdra en rustigheid en vrede sal gee. Dis meer 'n kombersgebed, terwyl 'n gefokusde gebed waar ons die spesifieke emosies 'n naam gee en die spesifieke momente baie duidelik punt vir punt hanteer, is baie kragtig. Ons weet dat die Here kan hy kan 'n wonderwerk verrig, selfs al bid ons nie eers nie. Maar as mens met 100 of 200 getraumatiseerde persone gesels het, telkens na trauma, en saam met hulle in gebed deur dit gewerk het, dan het mens gesien, wat is daai algemene patroon wat baie effektief is. En daarom dit help ook die beradene, help ook hierdie getraumatiseerde persoon om elke aspek spesifiek te verwoord en te identifiseer, want op hierdie manier kry hulle weer beheer oor daai situasie, oor die verhaal en oor hulle emosies. Traumas is geneig om alles plat te slaan. Hy steel die beheer wat jy gehad het oor jou situasie. En hierdie benadering help om dit ook te herstel. Ek wil 'n voorbeeld gebruik. 'n Vrou was in 'n motorongeluk waar 'n man wat onder die invloed van drank was voor haar motor ingehardloop het, een aand. En dit was uiters traumaties. Sy daarna emosioneel onstabiel begin raak, depressief, angsaanvalle, nagmerries, en woede-uitbarstings in so 'n mate dat sy dat hulle by haar werk vir haar begin waarskuwings gee het, omdat die geringste mate van stres het geweldige emosionele ontploffings veroorsaak. En ons het toe 'n sessie gereël. Ek was daai aand 'n bietjie moeg na 'n hele dag se baie insette en ander ouens se lewens en gebed en 'n klomp dinge. En ek het toe basies 'n kombersgebed vir haar gebid, wat ek die hele ervaring nou maar net alles probeer saamvat het in een gebed. En toe ek al mense sê, toe sy meer ontsteld as voor ons begin bid het. En dis wat gewoonlik gebeur as 'n mens nie op daai detail fokus nie. Dit was asof al die deksels nou weer oop is, al die emosies weer op die oppervlakte, en sy herleef die hele traumatiese ervaring weer. Ek het geweet, ek het 'n fout gemaak toe ons op daai punt is, en ek het geweet, nou moet ons voorbegin. Ons het toe voorbegin, en toe stap vir stap, deur daai gebeure, te praat en te bid. En daar was 'n paar fases, kan ons sê, ons kon daai traumatiese verhaal in fases opdeel. Die eerste, toe die engine kap opvlieg, nadat sy die man getref het. Die traumatiese effek van daai stamp, die ervaring, ek het iemand raak gery. En die man se liggaam lê hier langs die motor op die pad. Nou, ons het net eers daai moment gevat en in gebed daarop gefokus. Die emosies wat sy daar beleef het, daai skok, daai trauma, daai ontsteltenis. Totdat sy vir my gesê het, okay, as sy net aan daai moment dink, voel sy gemaklik, ons kan aangaan. Die tweede moment van hierdie trauma was toe mense begin saam drom het om haar motor. Want hierdie man het daar by 'n plek waar hulle gewoonlik drink, en na drank is, het hy en sy vriende gaan drink, en sy vriende het toe nou uitgekom, en almal het rondom die motor begin saam drom, en sy het angs en vrees begin beleef, dat sy dalk aangerand kan word, of een of ander krisis verder kon ontwikkel. En toe moes ons net eers op daai emosies van vrees, van angs, van ontsteltenis, van onsekerheid, net eers
op hulle fokus, die volgende gedeelte van die gebed, en hulle by die naam noem, een vir een, totdat sy vir my gesê het, okay, nou voel ek hier gemaklik. Die volgende komponent, of fase van hierdie trauma, was toe die polisie gearriveer het, en hulle haar baie lank besig gehou het met ondervraging, en sy moes in haar motor sit, en dit was vir haar ook 'n moeilike fase, want intussen het die ambulans gearriveer, en toe in 'n stadium so met die oog uit die oog van haar hoek, sien sy die ambulans vertrek weer, maar sy sien steeds die man se liggaam op die pad, en sy het dadelik gedink, moontlik het sy liggaam, onmoontlik het hy uit die ambulans geval, en sy het geskree dat hulle die ambulans moet stop, en toe het die polisie haar meegedeel dat die man is eintlik oorlede, en 'n lijkswa sal kom om sy liggaam te kom haal. En hierdie was die volgende traumatiese moment vir haar, want sy het tot op daai stadium gedink, hy lewe nog. En hier het sy besef, maar hierdie man is dood. Ek het iemand doodgery. En toe moes ons eers in hierdie deel van die gebed fokus op daai emosies, daai oorweldigende skok en impak. En bid dat die Here haar herinneringe genees, bid dat die Here die trauma uitkanselleer op hierdie punt. Tot sy vir my gesê het, okay, sy voel nou meer rustig. Toe die volgende moment, die polisie was nog besig met haar, het sy gesien hierdie man se ouers het gearriveer. En maar sy wou so graag na hulle toe gaan, en hulle gaan met hulle praat, en vir hulle sê hoe jammer is sy, en sy kon dit nie doen nie. En sy sien hoe dat die man se ma buk daar by sy liggaam. En toe is daar 'n ander voertuig wat aangejaag kom, en byna oor hierdie vrou jaag. En dit was verder ontstellend vir haar. Sy kan nie gaan troos, sy kan nie gaan empatie betoon, sê sy is jammer, en hier is hierdie man se ma ook nou nog amper raak gery. Toe moes ons net eers op daai gedeelte van hierdie groot traumatiese toneel fokus. Die verskillende elemente en ja, alles wat sy gesê het, presies hoe sy dit beleef het, een vir een in gebed hanteer, en wat haar herinneringe betref, haar emosies, tot sy gesê het, okay, sy is nou gemaklik daarmee. Sy en haar kinders kom eers 4 uur die oggend in die bed na baie traumatiese nag. Hulle was eintlik op pad na haar pa in 'n groot stad, waar hy in 'n hospitaal in 'n koma was. Hulle was op pad om hom te gaan sien. Nou die volgende dag is sy toe met 'n ander familielid, is hulle toe terug na haar pa toe, en dit was die volgende, die laaste deel van hierdie traumatiese toneel. Want haar pa was die groot anker in haar lewe, dwarsdeur tot daar. En alle krisisse, alle trauma, alle pyn, alle verliese kon sy met hom bespreek. En nou, hierdie is die grootste krisis in haar lewe, en hier staan sy by sy bed, en hy's in 'n koma, en hy kan nie hoor wat sy sê nie. En toe moes ons die laaste deel van die gebed fokus op daai ervaring. Daai stuk trauma wat daarmee gekoppel was. En nadat ons op hierdie wyse intensief deur elke fase gebid het, punt vir punt, nie 'n kombersgebed, sommer net alles so saamgroepeer nie, in 'n algemene gebed nie, maar punt vir punt, emosie vir emosie, soos wat die toneel kronologies afgespeel het, mens kan sê minuut vir minuut, hom deurgepraat en deurgebid het, en eers daarna het sy uiteindelik vir my gesê, sy voel nou gemaklik, sy's nou rustig. En ek het daar 'n paar jaar later weer gesien, en steeds by dieselfde werkgewer, alles het goed gegaan, en sy kon net terugkyk na daai trauma, en getuig dat die Here vir haar goed was. Nou wat betref eenmalige en skielike trauma, onverwags, is hierdie benadering baie effektief. Dis soos 'n goue sleutel wat die Here vir ons gee. En om die emosies punt vir punt te benaam, die trauma te benaam, saam deur te bid, stap vir stap,
seker te maak dat die persoon gemaklik is op elke fase van die traumatiese ervaring. En gewoonlik, wanneer die persoon in 'n later stadium die verhaal weer kan vertel, sonder om emosioneel oorweldig te word, dan weet ons, hierdie persoon het die tree gegee. Die Here het genesing gebring, die Here het daai trauma uitgekanselleer, hy het die herinneringe genees, en hierdie persoon kan gemaklik daaroor praat. Ek hoop die paar riglyne kan van waarde wees. Seën en sterkte vir elkeen.